nieuwe contanttransacties. Oefening nummer 3 voor groot teams. Ons gaan op die EBL die rekeningkundige vergelijking. Kijk naar de volgende 4 transacties. Die eerste een sê, jy ontvang rente op die vaste deposito vir 2 maande. En dan gee ons vir jou detail, die vaste deposito is vir R5000 belê teen 8% rente per jaar. Goed, kom ons maak eers die sommetjie. Hoeveel rente moet ons kry? Ons gaan sê 5000 maal 8% vir 2 maande. Ons kyk. Goed. R66. Kom ons kyk naar die T-rekeninge. En dit gaan vir ons help om hierdie EBL kolomme in te vul. Dit sê jy ontvang dit, so ons werk met bank, wat een bate is, en dan rente op vaste deposito, wat een eienaarsbelangrekening is, want het is een inkomste. En my bankrekening is een bate, wat dan gaan vermeerder. Ek ontvang hier die rente op my vaste deposito. Wat de rekening is gedebiteer, dit is bank. My bates word meer. Daar sien ek nou net, die bank saldo is ongunstig. Amper maak ons fout. Las. Die kant gaan daarom dieselfde bly. Wat gebeur het, as jy een krediet saldoekie hier het, van een of ander onbekende bedrag, wat ek sommer nou so maak. Die oomblik as jy geld inkry, dan maak dit hier die negatieve saldo een bietjie beter, dan is jy bietjie minder oortrokke. Dis een goeie ding. So my laste gaan minder word. Ek is nou minder oortrokke as gevolg van hierdie geldjies wat inkom, en ek ontvang inkomste. Eienaarsbelang word meer, en dit is dan een rente wat gekrediteer is. Rente op vaste deposito. Goed, nou moet ons nou mooi onthou, ons bankrekening is heeltyd ongunstig. Nummer 2, nou leen ons R3000 teen een rentekoers van 16% per jaar. Ons gaan op die oomblik niks met hierdie rente doen nie. Jy gaan eers hierdie rente betaal na 'n tydperk verloop het, wat jy hierdie lening se geld by jou gehad het. So dit gee maar net volledige inligting van die hele leningsooreenkoms. Maar vir nou, leen ons net eers die geld. So, ek gaan werk met bank en met 'n lening. Onthou altyd om by jou lening 'n dubbelpunt agteraan te sit met die bank se naam, nee. Lening is 'n las en onthou bank is ook op die oomblik oortrokke. So, my laste gaan meer word. Ek het 'n groter verantwoordelikheid in terme van my lening. Ek het meer geld geleen en hierdie geld kom in my bankrekening in. So dit maak hierdie feit dat ek so ver oortrokke is, maak dit effens beter. Goed, maar nou sit jy weer met hierdie lening wat jy moet terugbetaal. Wat se rekening word gedebiteer? Bank. Onthou nou, bank is op die oomblik 'n las. So maar ek gaan bietjie minder oortrokke wees as gevolg van hierdie lening se geld wat inkom. My krediet is lening. Baie belangrik om die dubbelpunt in te sit met die bank se naam. En ek leen dan nou meer geld. My laste word meer en minder. So eintlik leen jy nou maar geld om van hierdie oortrokke bank saldo
te probeer ontslaa raak. Dit is nie rarig baie effectief nie, want minus 3000 plus 3000 kan julle sien, is eigenlijk geen effect hier nie. Ons gaan aan. Nummer 3. Robin stuur goedere met een kostprijs van 2000 rand terug. Goed, hier is dan een typische transactie wat in die DAJ zou gewees het. Jy kry voorraad van een debiteur af terug, reik een kredietnota uit en daar sien ons dan ook die winspercentasie. Oppas, die kostprijs word hier gegee. Goed, kom ons werk sommer dadelik die verkoopsprijs uit. Kostprijs van 2000 rand. Waar gaan ek dit nou vir julle skryf? Kom ons sê 2000. Ons moet nou maal met 125. Die winspercentasie is 25. Jy moet maal met 125 op 100 om dan die verkoopprys te kry. Geef ons 2500. Hierdie behoort ook vir jou een aanduiding te gee, kostprys, verkoopprys, dat ons met 4 rekeningen op die oomblik gaan werk. Kom ons trek hulle hieronder. Goed, heel eerste werk jy met 'n debiteur, wat produkte vir jou terugstuur. Nou gaan ons vir die debiteur een afslag gee. Hierdie impliseer dat ek van my handelsvoorraad terugkry en ek gaan die koste van verkope gaan kanselleer, want jy het nou nie meer verkoop nie. Jy moet die koste gaan kanselleer. Die debiteer gaan my minder skuld. Hy stuur dit dan nou terug. Hy wil nou nie meer die goeders van my skuld nie, so jy gaan sy skuld verminder. Debiteer afslag is 'n uitgawe. Nou jy nie meer verkoop nie, jy kry nie meer wins nie, hier is ongelukkig een nok wat jou besigheid gaan vat vir dit. Ek kry hierdie produkte terug, want ons gaan hier die kostprys gebruik, nie? Vir hierdie twee gaan jy die kostprys gebruik. So ek het nou weer meer fietse, of wat ook al jy verkoop. Dit gaan nou die 2000 wees. En hierdie een is bietjie vreemd. Koste van verkope is mos gewoonlik 'n debiet. Sy saldo of sy totaal kom hier. Gewoonlik is koste van verkope 'n debiet. Maar omrede jy hierdie hele transaksie moet omdraai, gaan jy nou hierdie koste wat jy gedink het jy sou gehad het, gaan kanselleer. Dit beteken nie hierdie word nou 'n inkomste nie. Glad nie. Dit is net die kanselasie van die uitgawe wat jy oorspronklik aan hierdie kant gehad het. Jy kanselleer hom nou net aan die ander kant. Goed, kom ons begin. Watter een van hierdie twee, hier gaan nou die verkoopsprys wees, nie? Watter van hierdie twee is die debiet? En dit is debiteure afslag. So die rekening wat gedebiteer word, is debiteure afslag. Dit is 'n uitgawe. Die eienaar se wins gaan daal. Ons het uitgewerk 2500, nie? Die rekening wat gekrediteer word, is debiteure kontrole. Dit is 'n bate. Jy het nou minder debiteure wat vir jou geld skuld, want daar was ongelukkigheid en hulle het vir jou teruggestuur. Wanneer ons met die kostprys moet werk, watter een van hierdie twee is gedebiteer? Dit is handelsvoorraad. Handelsvoorraad is 'n bate. Dit het na my toe teruggekom. Ek het dit nou weer in my stoortjie opgeneem. En jy krediteer koste van verkope. Dit is 'n eienaarsbelang item. En kan jy sien, ons het die aan die pluskant gesit. So ons gaan dieselfde hier doen. Handelsvoorraad het meer geword. Ons het daar die plus ingesit vir dit. En koste van verkope. Onthou, dis nie 'n inkomste nie. Jy kanselleer maar net die uitgawe. Die laaste enetjie. Nou is dit ons beurt om terug te stuur. Stuur handelsware met 'n oorspronklike kostprys van 400 aan CK terug. So ons stuur nou voorraad terug aan ons krediteur. Goed, nommer 4. Trek sommer sy teerrekeningies hierso.
Wat stuur jy terug? Handelsvoorraad. Dit sê daar handelsware, nee. En jy stuur dit terug aan 'n krediteur. Krediteur. Oppas net, daar bestaan nie iets soos krediteure afslag nie. Dit is net vir debiteure wat daar 'n afslag is. Wanneer ek afslag vra by my krediteur, gaan ek direk hier in die krediteure kontrole rekening werk. Want nou wil ek my las laat daal. Ek stuur dit terug. Ek wil nie meer die geld aan hierdie kant skuld nie. Handelsvoorraad is 'n bate. Jy stuur dit terug. Jy het dit nie meer in jou besit nie. Wie word gedebiteer? Krediteure kontrole is die debiet. Krediteure is 'n las. My laste daal. Ek gaan nie meer dit skuld nie. Ek was ongelukkig en ek stuur daai R400 se items terug. Wie is die krediet? Handelsvoorraad. 'N bate. My bates verminder, want ek stuur daardie produkte aan die krediteur terug.